Welkom terug by Op die Kantlyn. Ek en Ronaldo Botma gesels elke week gewoonlik van Loftus se kantlyn af, maar altyd van ons is onder die weer en nog steeds, maar ons kom daarom nou aan die ander kant uiteindelik. En Ronaldo, jy was op die pad geweest, welkom terug en ons 'n bietjie gesels oor wat daar met die arme bulle daar in Engeland, ag in Ierland gebeur het. Dit was nou eintlik nie wat ons verwag het nie, né? Ja, en weer, dan weer terug in Pretoria. Die gemoedere is baie laag, ongelukkig. Baie snaakse wedstryd gewees. Ek dink ons het weer 'n swak begin gehad. Maar ja, ons gaan seker nou 'n bietjie meer in detail ingaan rondom wat gebeur het en wat die bulle dalk bietjie beter kon doen. Nou kom ons begin daar wat jy nou net gesê het. Die een ding wat ons almal geweet het, die bulle moet nie swak begin nie en hulle het eintlik van die beste rekords in die URC gehad, die VRK, dat hulle baie goed begin. Maar ek het 'n gevoel gekry, dis nie dat die bulle nie opgedaag het vir die wedstryd nie. Ek dink die span van Leinster wat opgedaag het vir die wedstryd was nie wat ons verwag het nie. Ek dink Ierland het opgedaag vir die wedstryd. Hulle was vasbeslote om nie weer te verloor in daai nederlaag teen die Northampton Saints in die Kampioenbeker semifinaal. Het hulle baie kwaad gemaak en hulle het ons het gesien Ryan Baird, die man van die wedstryd wat opgekom het gesê ook, hy het opgedaag vanoggend opgestaan en besluit hy kan nie anders as om te wen vandag nie. En ek dink die bulle het hulle net eenvoudig vasgeloop teen 'n span wat baie meer gedetermineerd was. Die bulle is nie dat hulle nie opgedaag het nie, dat hulle nie planne gehad het nie, niks nie. Dit was net dat Leinster was baie hongeriger geweest as die bulle. Wat het jy gedink daarvan? Ja, ek dink ek stem met jou saam en weer, maar ek dink daar is ook sekere fasette wat vir my teleurstellend was, veral rondom die senior spelers. Ek meen dis 'n ding wat Jake White al 'n paar keer vir ons genoem het en as jy die naweek gekyk het en ek het vir Jake na die tyd gevra het, hy gevoel die senior spelers het hulle hande opgesteek en hy het maar half die vraag nie volle beantwoord nie, maar ek dink dit was vir my een van die groot goed en jy kon dit sien as Marcel hulle om die hoek kom. Hulle was net heeltyd teruggeduik en daar was geen manier vir hulle om oor die voordeellyn te kom en dis soos jy sê, ek dink Leinster het opgedaag met 'n gewilligheid om te wen en daar was nie 'n stop aan dit nie. So ja, ek dink mens moet vir hulle krediet gee en mens moet onthou Ierland het 'n span gehad met 22 internasionale spelers en ek dink dis een van die groot goed wat Jake obviously so baie op hamer en sê luister, ons kort ons beste spelers terug en ek dink dis een van die goed wat basies hierdie naweek se wedstryd basies vir ons goed gewys het en gewys het hoe kan 'n internasionale span wat vir 'n klub speel regtig compete op hierdie internasionale vlak. So ja, ek dink ons het baie nog om te werk. Ek dink Jake het gesê die bulle het geëindig met die wedstryd met 8 ouens wat nie internationally capped was nie, waar Ierland obviously 'n volle of Leinster 'n volle span gehad het. So ja, ek dink ons moet vir die bulle krediet gee en weer vir die seisoen wat hulle achieve het en ek het op die laasweek se episode vir jou gesê, ek dink nie die bulle kon beter voorbereid wees nie. En ek gaan nog steeds daarby staan. Ek dink soos jy sê, Leinster het net uitgekom die dag en ja, wys net wat 'n volle gelaaide internasionale klubspan kan doen as hulle die dag opdaag. Mense net wil sê, ons het julle kommentaar ter harte geneem oor Afrikaans. Dit is moeilik om Afrikaans te praat as jy eintlik maar heeltyd in Engels rugby praat en rugby dink so. Ronaldo en ek probeer ons bes, so vergewe ons as daar hier en daar 'n Engelse woordjie deurglip, maar ons probeer. Ek wil vir jou sê, my gevoel oor die bulle is, nou, 3 uit 4 finale, hulle het dit nou nie wenner gewen nie. Wat 'n ander span kon dit regkry? Nie eens Leinster kon dit sê nie. Kon dit regkry die laaste 4 jaar met die URC nie. En ek dink die bulle dalk bietjie te gou, te goed begin doen en die verwagtinge te hoog opgejaag. As dit dalk nie elke jaar in die finaal gespeel het of eindstryd gespeel het nie, so die verwagtinge stadig maar seker meer geword het, maar nou het ons van die begin af van die eindstryd gespeel, jaar 1, jaar 2 gemis, jaar 3 gespeel, jaar 4 gespeel. Ek dink die bulle, jy het vir my gesê, die dag gesê toe jy by die bulle vir 'n kort rukkie was, het Jake gesê hy is besig om 'n groep te bou daar, 'n squad noem dit nou maar dit, om te kan kompeteer in beide die Kampioenbeker, die Europese beker kompetisies en die URC. En ek dink volgende jaar by die nuwe manne wat inkom, Andrei, Jan Serfontein, Nicolaas Jansen van Rensburg, selfs Paul de Wet, is dit uiteindelik die span soos mens hom wil hê. Daai man het almal internasionale ervaring, dit is uitstekende spelers. Ek dink volgende jaar gaan die bulle se jaar wees en ek wil nou nie verskoning maak vir Jake nie, maar ek dink kom ons voor ons by Jake se vertoning self uitkom. Ek dink dis wat die ding is. Die bulle het te gou, te goed gedoen en die verwagtinge te hoog opgejaag. Ja, ek dink en weer net op die Afrikaanse punt. Ek het vir 7 jaar natuurlik in die UK gebly, so ek probeer nog die Engels van my afkry, maar ja, nee, ek stem saam. Ek dink jy moet kyk na wat die bulle gebou het en obviously hoe jonk die Springbok ouens is wat tans by die bulle speel en hoe min caps hulle gehad het.
En obviously met die Bulle ook, hulle squad het minder caps gehad as wat die Leinster se internasionale wedstryde was. So ja, ek dink in terme van ja, van die hele wedstryd as 'n geheel, dink ek net ons was basies uitgespeel, afgespeel, oorgespeel en hulle kon net nie met daai druk noodwendig oor die lyn kom nie. En ek dink soos ek gesê het, ek dink is 'n learning curve vir hulle. Ek dink wat goed is dat die Bokke ouens obviously nou weer by die of die Bulle ouens nou by die Bokke gaan aansluit. So volgende jaar die tyd is daai ouens nog 'n jaar verder in daai internasionale experience wat hulle opbou. So ja, ek dink volgende jaar gaan mense kan sien waar die Bulle is en ek dink dan gaan 'n oue Leinster en die Bulle te mekaar kan wys langs mekaar en regtig kan te mekaar ordentlik kompeteer. Ek dink ja, dit om dit in perspektief te plaas. Leinster het oor die 900 toetswedstryde gehad tussen hulle spelers. Die Bulle 220 gehad daar rond, waarvan 98 Willie Leroux was. Net om dit in perspektief te plaas. Soos jy nou gesê het, soos ons jong ouetjies nou begin al meer internasionale wedstryde speel, toetse vir die Springbokke speel, gaan dit begin gelyk trek op 'n stadium en ek dink dit gaan op die einde dag ons kom. Maar kom ons praat net gou oor die spelers. Nou die Bulle se hele wedstrydplan in die hele seisoen was gebou om daai formidable skram van hulle. Wilco Louw het almal en alles voor hom plat gevee. Selfs vir Oxenchappel het les op sê nou die dag teen die Sharks. Maar teen Andrew Porter het hy sleg tweede gekom. Wat dink jy het daar gebeur? Was dit die skeieregter? Het hulle verkeerd geskram? Was hulle net slim? Het hulle ons uitoorlê? Was Porter maar net vir 'n sterker as Wilco Louw? Wat dink jy? Ja, ek dink is maar een van die goed wat die Bulle nie verwag het nie. En ek dink dis die ding ek het gedink die Bulle gaan die skram redelik goed domineer, maar ek dink nie die Bulle het verwag dat Ierland of ek sê altyd Ierland, dat Leinster gaan opkom teen daai tipe krag nie. En ek meen jy moet ook dit in perspektief sit in terme van hoeveel internasionale test caps hy het teenoor Wilco wat basies nou lank by Harlequins was, maar ook nou by die Bulle eintlik eers weer homself mooi opgestel het om obviously weer vir die Bokke te kan speel. So ja, ek dink dit is maar die groot ding. Ek dink as jy ou kyk na hierdie tipe wedstryde, finaal in Ierland met 'n span wat so honger is, internasionale cap spelers, ek meen dit is baie moeilik om in jou kop daai kompetisie te mekaar te kan hê waar 8 of 9 ouens saam staan waar die Bulle miskien 'n bietjie self-doubt gehad het in hulle en gehuiwer het om in hulle self te glo. So dis maar ek sê dit is vir my groot, ek dink dis gaan meer vir my oor die conference wat die Bulle gehad het op daai dag. Dit het nie gelyk of hulle daai selfde level gehad het van wat hulle teen Munster gehad het toe hulle daai wedstryd gewen het. Nou die ding is nou die Bulle het nie verwag dat hulle aangevat word die skrams nie en toe weet hulle nie wat om te doen nie. Is dit nie wat jy gesien het nie? Daar was nie 'n plan B nie. Kom ons domineer hulle in die skrams, oogats, hulle domineer ons in die skrams, wat nou? En toe begin hulle rondhardloop soos 'n klompie afkophoenders. Willie Leroux lyk met heeltemal die klits kwyt geraak daar, het soos 'n verkeerskonstabel daar gestaan en aanwysings skree en op sy vletjie blaas. Wat het jy gedink? Dink jy nie hulle moes dalk 'n plan B gehad het vir dit nie, of dink jy dit was so vol selfvertroue dat hulle gedink het daar's geen manier wat dat hulle skram geneutraliseer kan word nie? Ja, wel ek dink jy die ding basies die spyker op die kop geslaan daar. Ek dink die Bulle het ingegaan in daai wedstryd en gedink hulle gaan domineer in die skrams en ek dink Jake het actually gesê ja vir een van die coaches vir die tyd julle hoop seker nie dit reën of iets nie. Toe sê die afrigter ja, maar solank hulle net 15 punte voor is en obviously toe is hulle 19 punte voor. So ja, dis moeilik. En weer dis ook laas die wedstryd. Ek kan nie onthou wat se wedstryd was dit toe ons nou die conversation of die gesprek gehad het waar die Bulle van die top af gespeel het en hulle het wyd gegaan van 'n lyn Edinburgh. Baie snaaks was dat hulle dit gedoen het en dit is vir my snaaks dat hulle nie die naweek bietjie meer inisiatief geneem het om goed te probeer en dis maar ek sê ek dink dis waar die experience ingekom het. Dis 'n finaal teen 'n internasionale span en ek dink nie die Bulle daai selfvertroue gehad om hulle self te back nie en ek dink omdat die senior spelers half nie teen volle gefire het nie, Willie het nie 'n great game gehad nie, Marcel het gesukkel om oor die voorlyn te kom. So die ouens wat hulle gewoonlik daai bietjie hupstoot gee, het nie noodwendig die wêreld in die brand gespeel nie. En ek dink dit was vir die Bulle moeilik om basies te kan terugkom, daai skop wat hulle oor die kop gegee het en met Barrett wat 'n 3 gedruk het. Ek dink dit was ook 'n van daai goed wat eintlik nog maar nie hoef of moes gebeur het nie en die bal het nou maar reg gehop. So ja, ek dink die ding het nou maar net nie vir die Bulle lekker gewerk die naweek nie. So ja, dit is nie great nie.
Alright, kom ons ek wil weer praat oor Marcel, oor 'n paar dinge. Nommer 1, Marcel was deel van 'n los trio wat nie gewoond is aan mekaar nie. Ons het 'n paar keer gesien hy en Marco het amper soort van aan mekaar vasgehardloop, né? Ek weet nie of jy dit gesien het nie. Nommer 1, hulle het vir Hanekom gemis. Nommer 2, Marcel kon nie oor die voorlyn kom nie, wat gewoonlik 'n soort van 'n stormram is vir ons. En nommer 3, ek wil nie praat oor die voorlyn kom, maar ek dink 'n groot deel daarvan was miskien omdat Wiese van die veld af is. Wiese help net so baie met daai fisiese aspek en toe Wiese af is, dis Marcel soort van in sy eie genade uitgelewer en hy kan nie alleen die span dra nie. En die derde ding is die kapteinskap. Ek is nie seker of Roan Orkee al gereed is om die kaptein te wees, veral in so 'n hoë druk wedstryd nie. Ek het ou soos Marcel wat in Ierland gespeel het vir Ulster vir hoeveel jare ervaring het van groot wedstryde. Ons het laas jaar gesien met die eindstryd teen Glasgow Warriors, het hy soort van die kant van die veld af boodskappe opgestuur met Sergio Petersen byvoorbeeld. Ek wonder partykeer of Marcel nie dalk met as kaptein dalk 'n beter jobbie sou gedoen het as Roan nie. So kom ons begin by die begin. Die los trio wat so 'n bietjie te mekaar vasgehardloop het. Wat jy daar gedink daarvan? Ja, ek dink ons het hierdie gesprek gehad in ons vorige episode rondom die los trio en dis een van die goed wat ek vir jou gesê het, ek dink gaan moeilik wees en ek weet nie of daai silinder heeltemal gaan vuur soos wat hy moet nie. En soos ek gesê het, Emmy, ek dink op die einde van die dag is dit in hierdie tipe wedstryde wat jy wil hê jou seniors moet opstaan, verstaan, en hulle moet die bal dra en hulle moet die ander ouens aansteek, en as jy dit nie het nie, die ouens wat jonger is en die ouens wat nie al daai ervaring het nie, dit is baie moeilik vir daai ouens om dan hulle hand op te steek, wat eintlik 'n guldige geleentheid is vir die ouens om te sê, luister, ek is hierso, kies my, ek wil 'n bok word, en ek dink dit is wat ek bietjie gemis het weer die naweek, en dieselfde met daai game teen Edinburgh, daai semifinaal, toe die jonger ouens bietjie gestart het, en jy kan sien, daar's ook baie wat moet geleer word, maar ja, dit is nietemin nog 'n finaal wat verlore gegaan het, so ja. Die verlies van Wiese? Ja, ek meen, jy kan nie regtig, daar's nie op die oomblik by die bulle op hulle bank iemand wat jy regtig kan vervang met hom nie, verstaan, hy is die ou wat die bal dra, en ek dink Rassie het ook baie goed oor Kobus gepraat laasweek en gesê hoe goed Jake White hom gebruik vir die bulle, en ek meen dit was, jy kon dit self gesien het toe van die veld af is, so ek dink ja, 'n bietjie, miskien 'n paar coaching errors die naweek, 'n paar goedjies wat hulle nie mooi oor gedink het nie, soos jy sê, nie 'n tweede plan gehad as dinge nie reg gebeur nie. So ja, dit is 'n leemte nog steeds vir my MW. Ek dink ons kort nog 'n 1 of 2 4 slotte. Ek meen daar het jy vir RG Snyman gehad wat van die bank af gekom het. So ja, ek weet nie, dit is 'n moeilike ene. As ons nou praat oor die afloop, maar in terme van die skrams ook, Kobus Wiese skram agter Wilco Lou. Ek dink 'n groot deel van Wilco Lou se sukses is om daai soliede stuk vleis agter hom te hê, en toe hy weg is, het dit natuurlik ook 'n invloed gehad op die skrams, dink jy nie? Ja, 100%, en dis een van die goed wat ek dink slotte word nie noodwendig gekrediteer vir wat ook al hulle doen in die skram nie. Almal kyk na die stutte, maar jy kan vir enige stit gaan vra hoe dit voel as jy so slot het wat agter jou skram. Dit maak 'n enorme verskil in terme van jou eie confidence om vorentoe te gaan, en ek dink jy kon dit sien, verstaan, ek dink hulle was bietjie huiwerig geweest, want hulle weet hulle het nie miskien daai ekstra paar kilogram en iemand wat goed kan skram. So ja, ek dink soos ek sê, ek dink dis 'n paar klein goedjies wat die bulle nie aan verwerk het nie, en nie aan gedink het wat kan in daai scenario's gebeur nie, en dis vir my snaaks, want gewoonlik in hierdie tipe wedstryde, ek weet toe ek nog gespeel het, ou baie snaakse scenario's in die week geskep en gesê, luister, jy is van die veld af, hierdie ou is beseer, daai ou is beseer, so jy probeer vir jou scenario skep in 'n oefening om te sien wat doen die spelers as so iets gebeur. So ja, maybe of miskien het hulle nie al die boksies getik wat moes getik geword het nie, maar nietemin, dit is maar wat dit is. Okay, kom ons praat oor die kapteinskap nou. Marcel, wat ek gesê het, dink jy nie hy sou dalk 'n beter, meer woord nou, gemakliker of ek sukkel om die woord te kry nou, mense, met hierdie Afrikaans van ons, die 'n steadier hand gewees het nie. Jy verstaan, 'n ou wat 'n bietjie meer rustig sou gewees het en nie meer ervaring en alles het. Kyk, ek niks teen Roan, ek dink hy's 'n uitstekende speler, ek dink hy's 'n goeie kaptein ook. Ek praat nie van hierdie spesifieke geleentheid. Dink jy nie dit was dalk die verkeerde keuse om hom kaptein te maak nie? Ja, en weer is moeilik. Soos ek voor gesê het, 'n ou soek 'n kaptein wat obviously kan lei met voorbeeld en wat hy doen. Maar ook 'n ou soos Roan wat natuurlik baie hard werk van die veld af in terme van preparasie en wat hy doen en ook spelers ontleed. En ja, soos jy vroeër gesê het, daai meeting wat gehou was
waar Jake gesê het, hy het 'n plan wat hy bou in die volgende 15 jaar, en ek dink 'n ou gaan moet een of ander tyd jonger ouens begin in blend, en ek dink, soos ek gesê het, as Marcel dalk, dit was die naweek dalk vir my 'n beter keuse gewees, maar ek dink die langterm plan is noodwendig vir Roan Nortje om kapteinskap te vat. Ons weet nie hoe lank gaan Marcel nog speel nie. En ja, soos ek sê, op ongelukkig hoe ouer ou word, en hoe meer mense jy obviously ken, raak dit moeiliker om oor die voordeellyn te kom, en dis waar baie van die losvoorspelers het nie noodwendig 'n baie lang tyd waar hulle rugby speel nie, want die spelers ontleed jou en weet hoe jy die bal dra, en so ek sê, Marcel begin ook nou al half, so Skalk Burger daai tyd gedoen het, waar hy so half skuins inval, as hy die bal dra, half die heup gebruik, of die skouer, of die rug, en ja, ek dink net nie, dit is 'n great manier om bal te dra nie, dis nou die naweek net weer gewys, en ek meen, en weer, kom ons maak die punt, dis dalk 'n rede hoekom hy nie tans in die bokgroep is nie. Ek meen, hy speel fenomenale rugby in die URC hierdie jaar, en steek sy hand op, maar 'n naweek soos die naweek wat hulle teen 'n, kom ons sê, internasionale span gespeel het, het hy nie noodwendig die mas opgekom nie. So ja, ek dink hierdie wedstryd is so van kardinale belang vir die bulle en die jong spelers, en dat hulle dit kon ervaar. So ek dink, van my perspektief af, dink ek, ja, vir die wedstryd kon Marcel 'n beter opsie gewees het, maar vir die bulle se toekoms dink ek definitief Roan Nortje, en wat hy hierdie jaar ervaar het as 'n speler en ook as 'n kaptein, gaan definitief volgende jaar vir ons 'n baie groot opstoot wees. Okay. Ja, goed, ek hoor jou. Kom ons praat oor die afrigters. Jake White, ek het nou reg met 'n speler gepraat wat onder Jake White gespeel het. En hy sê Jake is nie noodwendig die beste tegniese afrigter nie, want daarvoor het hy op afrigters, maar hy is 'n ongelooflike manbestuurder, mensbestuurder. Hy weet om sy spelers aan te spoor en daai tipe dinge. Maar Saterdag het ons gesien hierdie spelers vou 'n bietjie onder die druk. Lynstaande wat nie reg ingegooi word nie, aanslaan. Ek verstaan die bal was nat en alles, maar basiese foute, né? Is asof die oomblik dalk 'n bietjie te groot was vir die ouens, en dis dit nie juist se afrigter se werk om daarvoor te sorg en seker te maak die ouens is ordentlik sielkundig voorberei vir wanneer hulle op daai veld draf nie. Want kyk, dis Croke Park, dis nie Aviva nie. Croke Park, mense het natuurlik 'n geweldige groot geskiedenis in Ierland. Ek het nou met John Robbie daaroor gepraat. Hy het my vertel wat daar gebeur het. Hierdie ouens het 'n passie om op Croke Park te wen. Dit maak dit nog soveel moeiliker, en ek sou gedink het dat iemand soos Jake dalk die ouens 'n bietjie beter kon gemotiveer het, of dalk het hy en hulle kom maar net nie eenvoudig nie die geleentheid hanteer nie. Wat het jy gedink van daai aspek van die wedstryd? Ja, ek meen, dis een van daai goed, is altyd moeilik om na die tyd te sit en hierdie gesprek te hê, maar ek dink ek gaan teruggaan na my opinie van laasweek, en as ek dink hierdie bulle kon beter voorbereid gewees het met alles wat hulle gebeur het hierdie seisoen, wat hulle gehad het om voor te speel nie. Ek dink maar net Leinster was op die dag net 'n beter span, en hulle het ons uitoorlê in al die fasette van die wedstryd, en soos ek sê, ek dink nie dis noodwendig ou soos Jake se skuld of enige van die coaches nie. Ek dink maar net ons is gewen, en die bulle was nie goed genoeg nie, maar het die bulle al die boksies vir my getik vir 'n game in die finaal? Nie noodwendig nie, maar ja, ek dink jy ou kan so wedstryd vat en so uit diepte uit alles uittrek nie, want dit is 'n finaal, dit maak dit baie moeilik. Okay, nou jy die woord uitoorlê gebruik, en ek wil met jou praat daaroor. Ek het daai aand, daar ons gewen het, die bulle gewen het teen die Sharks, vir Jake gevra oor Jacques Nienaber, wat al die spelers ken en alles, en ons het gesien die laaste twee wedstryde wat Leinster gespeel het, was basies Springbok rugby. Jacques Nienaber se hand was baie duidelik daar gewees. Dink jy Jacques Nienaber het die bulle se afrigtingspan uitoorlê? Ja, definitief. Ek dink dit is een van die goed wat jy op die laasweek gevra het, en natuurlik weet ons die tipe rush defense wat hulle gebruik, en jy kon sien die naweek toe die bulle so onder druk gesit was dit vir hulle onmoontlik om oor die voordeellyn te kom, verstaan? So ek dink ja, so ek sê, ek dink nie mens kan vir die bulle se coaching groep half noodwendig 'n vinger wys nie. Was hulle ge-outsmart, as in die Engelse term, deur Jacques Nienaber? Dink ek dit is die gesprek wat ons liewers moet hê, as wat 'n ou foute gaan soek waar die bulle dit gedoen het, of die coaching staff of die inspiration. Ek dink al daai goed was daar, en ek dink nie die bulle kon beter voorbereid gewees het nie. So ja, ek dink net hulle was ja, uitgespeel. Dis nou waar jy presies, kom ek terug op die punt wat ons hierdie gesprek mee begin het. Die Leinster span van Leinster was baie meer gemotiveerd, in die sin van
Hulle het nou hoeveel keer nie die eindstryd gehaal nie in beide die JRC en die Kampioenebeker. Daar was soveel druk op hulle gewees na hulle daai Kampioenebeker semifinaal verloor het. Jacques Nienaber en Leo Cullen, was baie sterk sprake in Ierland dat Leo Cullen soort van Jacques se hand van die stiefel afgeklap het vir daai wedstryd teen die Saints en staan hulle verloor hulle. En dit is nou vir my baie duidelik geweest dat Jacques Nienaber weer soort van die beheer van dinge oorgeneem het. Hy is dalk net die verdedigingsafrigter en ek sê dit in aanhalingstekens. Die feit van die saak is hy is die ou wat daai span afgerig het en ek dink daar is die verskil geweest. Dis glad nie die span wat nie goed genoeg gespeel het nie. Dis nie agter is wat goed genoeg afgerig het nie. Dis eenvoudig hulle het opgestaan gekom teen 'n span wat in alle opsigte hongerder was en dalk 'n bietjie beter was en met beter talent speel. Kom ons praat net daaroor. Jake het gesê hy het kort meer internasionale spelers. Nou nommer 1, is dit nie 'n klap in die gesig van sy bestaande spelers nie? En wat dink jy, is daar meriete in? Is dit enigstens moontlik vir 'n span soos die Bulle wat die tweede geëindig het in die ding om so ver te verloor? Wat jy wys hoe ver is Lense eintlik voor. Is daar meriete in wat Jake gesê het? En is dit nie 'n klap in die gesig van sy spelers nie? Ja, ek dink daar is meriete MW, maar weer eens dit is soos ek dink Rassie het laasweek in die perskonferensie gesê toe ek vir hom dit vra. Is maar soos die flip of the coin en watse kant van die coin wil jy kyk, verstaan? Kies ons net spelers wat in Suid-Afrika speel, dan gaan daar nie noodwendig so baie spelers deurkom nie. Kies jy net ouens van oorsee, dan kry jy die ouens soos in Rowan Orkee wat deurkom, Cameron Hannekom wat deurkom. So dis 'n moeilike gesprek om te hê in terme van dit en ek dink nie dit is die vraag wat ons noodwendig onsself moet vra in terme van dit nie. Ek dink sleutel en spelers wat ons in die Bullespan kan kry, kan beter wees. Kan beter wees as ons 'n Springbok daar kan inbring. Maar ja, ek dink dit is seker in sekere opsigte bietjie van 'n klap in die gesig, maar ek dink ook dit is vir spelers halfe iets om voor te speel en weer om in die bokgroep te kan kom. Verstaan man, dit is waar jy die beste experience gaan opbou as jy in daai groepe is en ek dink as jy kyk met Johan van Graan, kyk vir Jacques Nienaber, Rassie, wat daai 3 ouens die laaste kom ons sê 5 jaar gedoen het in wêreldrugby, nie net vir Suid-Afrika nie. En kyk wat het Johanna daar by Bath ook gedoen met hulle bekers wat hulle hierdie laaste ruk gedoen het. En ek dink ons moet partykeer, ek dink ons is baie gefokus op spelers wat oorsee gaan. Maar kyk hoeveel van ons afrigters is oorsee. Kyk hoeveel bekers wen ons afrigters oorsee. So moet ons nie dalk bietjie kyk om ons liewers ons afrigters terug te kry en die talent wat ons in ons land het te bevorder nie, verstaan. As iemand 'n geleentheid kry gaan oorsee, ek het 'n geleentheid gekry, ek het dit gevat. Dis 'n great experience, dis 'n great sabbatical. Nou baie Engelse woorde daarin gegooi, maar ja, ek dink kyk vir Barrett, hy gaan nou obviously natuurlik terug Nieu-Seeland toe. Kyk hoeveel het hy geleer wat hy daar was. So ek dink mens moet hierdie ding aan twee kante kan sien, verstaan, en ek dink op die einde van die dag gaan dit oor elke klub, maar op die einde van die dag gaan dit oor die Bokke perform en hulle speel goed, hulle wen wêreldbekers. So ek dink mense moet bietjie die vraag vra of ons nie ons afrigters moet terugkry in plaas van heeltyd die spelers te probeer terugkry nie. Nee, is 'n baie goeie vraag. Daar's 'n hele klomp van hulle, Johan van Graan hierdie jaar die uitdagbeker en nou die premierskap gewen in Engeland. Frans Ludeke se span Kubota Spears het in die eindstryd gespeel in Japan. Johan Ackerman weet self Franke Smit het laas die titel gewen. Hierdie jaar het hulle uitval in die semifinaal. Daar's 'n klomp van hulle. JP Ferreira help vir Johan van Graan daar by Bath. Dis 'n ou wat se lof nie baie besing word nie, maar wat ook maar moet uitlig. Ek stem met jou saam, maar ek dink tog dat Jake het 'n wêreldbeker gewen. Hy is waarskynlik een van ons beste afdrukkers wat daar is en hy kon dit nie regkry nie. Dit is nie maar 'n kwessie van nog steeds ons besluit, is dit wêreldbekers of is dit provinsiale spanne? Ons kan nie ons koekie hê en dit eet die lyk dit vir my. Jy weet, Ierland, kom ons kyk na Lenser se span. Al 23 spelers begin het een van die stadium al internasionale ervaring gehad. 10 van daai manne se salarisse word nie deur Leinster betaal nie, maar deur die Unie betaal. Jacques Nienaber word nie deur Leinster betaal nie, word deur die Unie betaal. Nou in Suid-Afrika werk dit nie so nie. Alles word deur die Unie gedra met 'n paar Springbokke wat bietjie subsidie kry, noem dit maar so. Maar ons weet self daar's nie baie Springbokke in Suid-Afrika nie. So wat ek daar probeer sê is, hoe gaan ons daai speelveld gelyk trek dan? Jy weet, ek kan sien Saterdag die verskil in die Cinema Ierland wat teen die Bulle gespeel het. Jy het dit herhaaldelik gesê en almal het gesê, ag Jake, get over it, jy weet nie waarvan jy praat nie. Dit is presies wat dit was. Die Bulle het in Ierland te staan gekom en ons gaan niks daarin kan verander as ons nie ek weet nie, op dieselfde vlak kan kom as daai ouens nie. Andre wat nou terugkom is dalk 'n beter stap ensovoorts, maar
Ja, ek weet nie jong, ek dink nie daar's regtig 'n oplossing vir hierdie probleem as jy my vra nie. Nee, ek dink nie daar is 'n oplossing nie. Dis wat ek sê, ons moet of nie ons nie. Ek dink SA Rugby is op die einde van die dag die ouens wat die kommersiële deel van ons rugby groei en moet groei en dit kan maximise as ek dit so kan sê. En ek dink nie hulle doen 'n goeie werk nie. Verstaan, ek dink as jy kyk waar die Bokke se mark value tans lê teenoor ander groot spanne en internasionale spanne, is ons nie naaste by op daai vlak nie. Nou sit jy met 'n ding waar jy nou sommer R4,000 betaal om 'n Bokke game te gaan kyk. Vir my is dit, verstaan, ek dink 'n ou moenie perspektief verloor van wat ons in Suid-Afrika het en wat ons kan doen, en ek dink net Suid-Afrika is net so groot en ons het net soveel goeie spelers dat dit baie moeilik is om op een groep speler te fokus oor vir 5 of 10 jaar, want dit is maar 'n lifespan van 'n speler. En ek meen jy kon dit gesien het in daai billiggroepe. Ek kan nie onthou wat se jaar was dit gewees nie, maar ek meen dit was vir ons, kom ons sê van 2010, 2011, 12, dit was bitter moeilik om by 'n groot unie te kon inkom. En ek meen ek het vir 3 jaar by die Pumas gespeel, voor ek eers weer by die Sharks gekontrakteer was. So vir my was dit amper onmoontlik om by enige groot unie te speel, want ons het soveel spelers hier gehad, niemand het oor see gegaan nie, want ek dink daai tyd kon jy mos nou nie kan nie oor see speel en vir die Bokke nie. So ja, ek weet nie, dit is moeilik. Ou moet maar, soos jy sê, wil 'n ou op jou rugby as 'n franchise fokus, wat ek dink van 'n kommersiële vlak af is 'n 10-10 beter, want jy het jou beste spelers in Suid-Afrika, die stadions is voller op 'n naweek, waar nou as daar nie 'n groot wedstryd is nie, sukkel hulle om kaartjies te verkoop. Verstaan jy, maak nie 'n stadion vol nie. Al wanneer die stadions vol is wanneer ons Bokke terug is, en ek meen hoeveel wedstryde van die jaar is dit? 3, 4, 5 wedstryde wat ons in Suid-Afrika speel, waar as ons franchises kan sterker maak, sit jy met, ek meen hoeveel tuis games is daar vir elke unie. So ek dink dis 'n ding wat 'n ou moet gaan ontleed en obviously finansiële goed bymekaar kan sit. Maar op die oomblik is dit wat Rassiel se planne is, en ek kan nie sien dat dit gaan verander word nie. Interessante punt wat hy ook gesê het, MB, is hulle het nie noodwendig jong ouens wat oor see was gekies nie, verstaan. So dit is ouens wat ervaring het en hulle werk gedoen het. Ek meen, ja, ek weet nie, dis 'n moeilike punt. Ek dink dis 'n gesprek wat 'n ou vir 5 ure kan hê in terme van goed, sleg, kon nie. Dis 'n moeilike een. Ja, is 'n baie groot punt wat jy maak. Daai wat praat van Kobus Wiese, hy het gesê toe Kobus oor see is na die Sharks toe, kon hy hom nie kies nie want hy was bietjie te jonk nog gewees. En nou dat hy terug is, nou kyk hy weer na hom, né? Dis 'n goeie punt wat jy maak daar. Ag, in elk geval, Ronaldo, dit was nou lekker man. Ons kon nog sê nog baie lankie oor gesels, maar ek wil net sê ek dink nie die Bulle het so toe gegaan om te verloor nie. Ek dink die Bulle het gegaan om te wen. Dit in 'n baie sterker opponent te staan gekom as wat hulle tot nou toe te staan gekom het. En die gapings is maar net bietjie bloot gelê. En ek dink alle krediet aan die Bulle. Ek dink hulle het daar probeer. Weer eens in die eindstryd gekom. Die enigste span van almal van hulle wat in 3 uit 4 eindstryde gespeel het. So gee krediet waar dit toe kom, né? Ja, nee, 100%. Ek meen, ek dink soos ek sê, vir my, mens wil finale wen, mens wil bekers wen. Dis waaroor dit gaan, maar ek dink as jy kyk in Suid-Afrika wat aangaan en wat die groot unies, kom ons sê die groot 3, 4 unies in Suid-Afrika wil doen, dink ek 'n ou moet net so bietjie patient wees en net die groter prentjie probeer sien. Ek meen ons publiseer nou baie goed op sosiale media en ek meen die comments wat die mense maak, kan ek nie noodwendig altyd verstaan nie. Verstaan almal vloek en Jake moet nou gaan en hy's nou nie goed genoeg nie, en 'n paar ouens wat obviously ook potgoeie doen, ook baie te sê oor Jake naweek, en is vir my skrikwekkend net om dit te kan lees en te kan hoor, en dan dink ek myself waar die rugby kennis eintlik nou lê vir mense wat sulke goed skryf wat vir die media werk. En ek dink die mense daar buite moet ook nie net altyd lees wat jy of glo wat jy lees nie, verstaan jy, almal kan hulle eie opinies maak rondom dit, maar ek dink wat Jake hulle accomplish het, wat die Sharks geaccomplish het om in die semifinaal te kon speel. Ja, ek dink ons is op pad op, en ek dink dit vat 'n bietjie tyd. Die Bokke gaan nou weer begin speel. So ja, kom ons kyk. Ek dink volgende jaar gaan 'n goeie ene wees vir al die unies, nie net vir die Bulle nie. Ek het ons nou al hoeveel keer gesê die Sharks het nou nog eers naaste by op al hulle silinders gevier nie. So dink ons baie potensiaal vir ons rugby. Ek dink Suid-Afrika rugby is op 'n baie goeie plek. So ja, krediet aan die Bulle. Dankie vir wat hulle
als hierdie jaar op die van 'n toeskouersperspektief af vir ons gelewer het. So ja, dit was 'n goeie seisoen. Ja, net so ter afsluiting. Ek en jy is baie naby aan die bulle. Ons spandeer baie tyd daar, ons praat baie met die mense, ons weet wat er aangaan, jy nog meer as ek. En ek kan jou beloof, daar's niks wat my so kwaad maak as die ouens so begin goed kwyt raak wat jy nou gepraat het van. En hulle raak so eintlik lelik, né? Soos in klim in die mense se karakters en alles in, terwyl jy nou eintlik vir jou heilige siel weet, niemand gaan soontoe om te verloor nie. Almal werk hard. Die bulle het baie hard gewerk hierdie jaar. Na mekaar wat jy nou gesê het, vir hom die opvallendste ding wat verskil het tussen die bulle en die Stormers is hoe meer professioneel die bulle is. So, kom aan mense. Moet dan nie sommer almal op die perdjie spring daarso nie, so. Hoorie Ronaldo, ek en jy gaan 'n bietjie die Springbokke se perskonferensie bywoon hierdie week. Ek sien baie uit daarna. Wat verwag jy? Dink jy ons gaan 'n paar verrassings sien in die span hierdie jaar, die volgende naweek? Ja, ek dink ons gaan definitief hierdie jaar weer baie kombinasies sien. Ek dink baie ouens gaan speelkans kry. Ek dink van volgende jaar af, of dalk in die middel van hierdie jaar begin, dink ek Russell gaan begin om hulle finale squad vir die Wêreldbeker te begin voorberei, maar ek dink daar's nog baie geleenthede vir ouens om hulle hande op te steek. So dit gaan interessant wees. Ek dink volgende week, ek dink ons sal baie bulle ouens in die span sien nie, as sal ooit een gaan inwees. Maar ja, ek dink dit gaan interessante, vir my persoonlik, is ek baie, soos ek was huiwerig geweest vir die bulle game naweek. Ek voel bietjie huiwerig oor die bokke hierdie jaar en wat gaan aangaan, en baie van die ouens is nog 'n jaar ouer. Ja, ek weet nie, ek dink 'n mens gaan moet sien. Ons gaan definitief moet jong ouens kans gee in hierdie kompetisie wat nou opkom, en dan obviously die opwarmingswedstryd in Italië, Georgia, en dan natuurlik die groot rugby championships is waar ons obviously dan onsself moet weer meet met die All Blacks en met Australië. So ek dink dit gaan 'n interessante paar weke wees hier in Suid-Afrika met die inbound toer. So ja, ek weet nie wat jou opinie is nie. Nee, ek stem, ek voel maar dieselfde, ek net so ywerig soos jy. Maar ons het nou maar gesien, ek en jy gaan baie tyd en baie aandag spandeer aan die Springbokke deur die loop van die seisoen. Soos in uiteraard. Ek moet jou laat gaan. Dankie mense, ons het ons bes probeer met Afrikaans. Ek dink ons het baie beter gedoen. So geef ons 'n klop op die skouer. Dankie. Dankie Ronaldo. Dis is mense gesê het, jy was 7 jaar in Engeland, so jy pas nog aan. So asseblief, wees tog nog net genadig. Dankie Ronaldo. Ja, dankie en weer.